twee gerimpelde tieners is hier vir die eerste kamp in 29 jaar. Van ons hierdie naweek kyk of ons kan kamp. Dit is ons eerste, ons is hier by Strandkloof by Gansbaai en ek dink ons gaan dit baie geniet. Ja, dit is een van ons uitdagings in ons lewe en dankie dat jy saam.